Welkom Beacon familie bij die weekse online dienst. Vandaag is een speciale dag wat ons die geleentheid het om Moedersdag samen met julle te vier. Namens ons allemaal hier bij Beacon gemeente wens ons al die maas een geseënde Moedersdag toe. Dankie voor alles wat julle voor ons doen en beteken. Ons bid God sy rijkste seën oor julle uit. In Spreuke 31 vers 30 staan daar: Uiterlijke skoonheid hou nie. Een mooi voorkomst is niet alles nie. As sy die Here dien, dan verdien een vrou om geprys te word. Dankie maas vir alles wat julle vir ons doen en beteken. Ons waardeer julle baie. Kom ons loof en prys die Here saam. Wie sak dat die woeste het my eensaamheid. Eers verlore maar nou gevind hoe hy is lief. Voor mij, hoe zo lief voor mij. Wie de zin vrij maakt, hoe is waarlijk vrij. Ek se kind van God, ja ek is. Voor gekoop uit my skuld betaal sy genade. Wat steeds in mijn zonde spot, Jesus vir my gestaan. Bye.
Eer jou vader en jou moeder, dan zal jy lang blij leef in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Behandel jou ouders met respect, dan zal jy lang en gelukkig leef in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Hier is die belofte uit die oude Afrikaanse vertaling en die nieuwe levende vertaling, wat ons in Exodus 20 kry, wat praat oor die 10 geboeien. Geboeie wat God vir Moses gegee het, die wet van Moses, wat tot stand gekom het. Ons sien hierdie wet is in 2 dele opgedeel. Die eerste 4 wette gaan oor God, hoe ons om eer, hoe ons om loof, hoe ons om prijs en ons eer aan hom bring. En dan gaan het oor in geboeie vir jou naaste. Die volgende 6, eer jou vader en jou moeder, moet nie moord pleeg nie, moet nie egbreuk pleeg nie. Moet nie steel nie, moet nie iemand anders goed begeer nie. Maar hierdie 5de gebod is die enigste gebod wat specifiek tot jou naaste praat. Praat hier so specifiek van jou ouders, van jou pa en jou ma. Hierdie is ook die enigste gebod wat de belofte by het, van een lang en gelukkige lewe. Nou vriende, ek besef dat vandaag is Moedersdag en ons wil specifiek eer bring, ons wil specifiek respect betoon teenoor ons moeders vandaag. Maar hierdie is veelste min om 1 keer een jaar aan moeders eer te betoon. Om eer te betoon is om iemand te erken of om te erken dat iemand die reg tot groot respect het. Om iemand te eer. Nou, God kom en hy praat met die Hebreëse volk en ons kan in die Ou Testament gaan lees oor hoe God vir hulle leer, hoe om 'n kultuur van eer, van respect, van seën en van waardering te hê. En ek glo hierdie kultuur is 'n kultuur wat God ook in ons as Christene, die wat Jesus volg, wil kom vestig. So sal jy vandag die tyd uitkoop, maak tyd om jou ma te waardeer, maak tyd om die ma van jou kinders te waardeer. En ek wil graag vir ons bid, en hierdie gebed is specifiek vir my ma's, dit is specifiek vir die ma van my kinders, en koop die tyd uit om ook jou ma in die oë te kyk, en haar te sien. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie dag. Here, en ek bid dat dit een van baie dae in elke jaar sal wees, waar ons werkelijk ons moeders eer, Here. Here, en ek bid dat U vandag elke mama sal seën, Here. Dankie dat U vir ons ma's gegee het, Here, om ons in hierdie wêreld in te bring, om ons groot te maak, om ons te leer. Here, ek bid dat U hulle sal seën, dat U nabyheid vir hulle sal kom bevestig, Here. Here, dat U hulle sal lei in elke stap en elke besluit. En Here, dat hulle die feit dat U met ons is, sal beleef, waarmee hulle ook al besig is, en waar hulle ook al gaan, Here. Ek bid het in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek wil graag my vrou uitnooi, die ma van my kinders, om met ons te kom deel hoe God met haar gewerk het tot nou toe, as 'n moeder. En ek weet dat hierdie boodskap sal spreek tot elkeen se hart, spesifiek as jy mama is, maar vir elkeen van ons wat Jesus volg, of selfs na Jesus soek, mag die woorde jou lei na hom toe. Here, ek bid dat U Lukie sal seën. Here, ek bid dat elke woord en elke belewenis wat sy ervaar het uit U hand en U mond en U woord, Here, Heer, dat U het krachtig sal gebruik vandag om, ja Heer, ons ook aan te moedig, Heer. Om ons ook te lei, Heer. Ek bid het in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie Wouter. Goeiemôre aan elke mama vandag. Ag, dis 'n lekker dag om net weer bietjie spesiaal te voel en te weet, ons is ook belangrik en spesiaal vir die ander en vir ons kinders. En ja, wat 'n lieflike journey was, is ma wees vir my.
Ek wil vanoggend 'n bietjie deel uit my persoonlike experience, ondervinding. As 'n mama, my oudste is nou 13 jaar oud. Ek het 'n seun, hy's 13 en 'n dogtertjie van 10. En eerstens was ek al van kleins af baie opgewonde om 'n mama te wees. Ek kan onthou, dit was in my beplanning, ek gaan 'n mama wees sommer al vroeg in my lewe. En so, met die genade van die Here, het eintlik was ek al lekker jong toe ek my eerste kind gehad het. Maar ek onthou baie goed in daai eerste 9 maande wat ek swanger was met my seun, hoe ek gedroom het van wat 'n wonderlike Christen mama ek gaan wees. En dat ek glad nie gaan wees soos ander mamas van die ander mamas wat ek al gesien het nie, dat ek jene, dit gaan lekker wees en ek gaan so 'n geduldige mama wees en ek gaan die dingetjies net in beheer hou. Maar toe kry ek my eerste kind. En wat 'n realiteitsskok. Ek onthou dat ek oorweldig was, veral emosioneel. Kyk, die hormone was oral. En ek was amper konstant in trane. Daar was gevoelens wat my so oorweldig het. Ek het gevoel daar is nie 'n manier wat ek hierdie klein lyfie gaan groot kry nie. Ek het so onwaardig gevoel as 'n mamma. Ek kon nie glo dat God my gekies het om hierdie kind groot te probeer kry nie. En daai eerste paar weke was eintlik maar 'n blur. Ek het net probeer om te cope met hierdie nuwe gewaarwording van gevoelens wat net oor my spoel. Ek was gelukkig en ek het hulp gehad en binnekort het ek my dingetjies in orde begin kry en ek het gevoel, man, ek kan 'n mamma wees vir 'n baba, dis nie so erg nie. Net in beheer gevoel en toe kom Peterskap. Ou my word. Dit is 'n fase in 'n kind se lewe waar daar nie vir handboeke geskryf kan word nie. Ek dink as ek my kinders se Peterjare moet beskryf, dan is dit warrelwind wat deur my gedagtes gaan. Dis survivor mode. Ek onthou al wat ek doen is hardloop. Ek hardloop om die kat te red. Ek hardloop om die hondekos op te lig. Ek hardloop om my make-up te red. Dis redelike chaotiese fase en ek het gedink, wat gaan ek doen? Weer hierdie onsekerheid gehad van, maar ek is weer nie in beheer nie. Ek is totaal oorweldig. Vrees en angs kom vat weer vas aan my hart. En ek onthou baie goed hoe die ouer vrouens, die ouer mamas vir my gesê het, Loekie, geniet hierdie fase. Geniet dit. Dit gaan so vinnig verby. En al wat ek in daai tyd gedink het was, dankie tannie, maar jy weet nie wat se kind het ek nie. Maar so, as ek nou terugkyk, besef ek hoe waar daai woorde was, want net toe ek dink, ek kan nie meer nie, die dinge weer in plek gekom vir 'n baie kort drukkie en toe, bam, volgende fase, die kleuterfase. Ek was opgewonde, ek begin goed deurslaap, dingetjies gaan nou mos in lekker routine kom, my kinders gaan skool toe en ek het heeltemal vergeet van myself. En ek het besef, ek word bombardeer met gevoelens van minderwaardigheid en vergelyking as ek stop by daai skool. Want ek is dan nou nie soos die ander mamas nie. My kinders se kosblikke het nie altyd die beste gesondste kos in. Partykeer vergeet ek hulle backpacks by die huis. Paar keer word ek ingeroep om te hoor, my kind het iets fout gedoen. En ewe skielik word ek gekonfronteer met 'n nuwe fase in myself as 'n mamma. En ek vroeg deur hierdie fase met die Here,
hierdie fase van vergelijking. Vergelijking met ander mamas en vergelijking van mijn kinders met ander kinders. En prijs die Here, hy het vir my soveel vrede in het kom bring. En net toe ek dink, reg, dis nou lekker, ons gaan nou aan toekom grootskool. Een nieuwe oerwoud, een nieuwe oerwoud. En weer besef ek, maar ek het hierdie dinge deurgevek met die Here. Maar hier ewe skielik, begin ek besef, hoe baie ek van my identiteit ry op moederskap. En hoe baie ek beïnvloed word en van myself dink oor hoe my dit gaan met my kinders. Wanneer my kinders goed doen, presteer, dit goed gaan met hulle, en ek net hoor wat 'n wonderlike kinders ek het, voel ek fantasties en ek is 'n ma duisend. Maar die oomblik, as die wiel draai, die toetspunte is nie wat ons wil hê nie. Ek word ingeroep na die hoof vir iets wat gebeur het. Ewe skielik moet ek gekonfronteer word met my hart en my gevoelings van onwaardigheid, van failure, van ek is nie genoeg as 'n ma nie, ek het weer my kinders gefail. En nou sit ek in 'n nuwe fase van my kinders se lewens. Tween. Dis nou 'n woord vir kinders net voor tienerskap. Maar waar hulle al dink, hulle is tieners. 'N Baie interessante fase. Ek geniet hulle geweldig. Maar ek staan alweer voor hierdie deur van introspeksie, want ek besef, ek is nie meer cool nie. Waar ek voorheen so cool was, want ek het saam met hulle gedans, het saam met hulle sport gedoen, saam met hulle dinge gedoen wat hulle van gehou het, ewe skielik, moet ek toch net nie saam wil dans op Michael Jackson se black and white liedjies nie. Ek moet toch net nie my boude swaai as die musiek aangaan nie. Nee mama, asseblief mama, moenie mama, moenie saam dans nie mama. En nou, wat nou? Ek is net nie meer 'n cool ma nie. Nou wat maak dit my? Wat maak dit my? Ag, julle, en elke fase van my kinders se lewens is heerlik, maar so skerry gewees. En in elke fase het ek net besef eintlik hoe min in beheer ek is en hoe min ek eintlik nie genoeg is vir hierdie rol wat ek gedink het God my vir geroep het nie, en ek het met God begin struggle hieroor. Hoekom? Hoekom is ek nie genoeg nie, Here? Ek doen dan my beste. En die Here kom en hy herinner my aan hierdie story. Dis die story wat ons vind in die Bybel waar daar is hierdie groot bruilof. En daar's ouers van die bruid en die bruidegom en hulle is besig om hierdie troue voor te berei en die geld gaan in en die tyd gaan in, beplanning gaan in, baie soos vandag se troue is. En is die dag van die troue en daar's baie gaste en in daai dae het die troue nog langer aangehou as vandag. Nee, kyk, dit was dae wat daar fees gevier is. En in die proses van die troue kom daar 'n tyd wat die wyn opbraak. Die wyn. Hoe gaan hierdie arme ouers die skaamte kan verduur? Elke ouer hier weet, as jy 'n bruilof reël, as ons dink aan Jacqueline en Theo wat vir Donovan nou die dag getroue gehad het, jy wil in jou hart die beste troue vir jou kinders sê. En ek is seker hierdie ouers het dieselfde gevoel, die beste, hulle wil hulle beste gee, dat hulle kinders die beste troue kan hê. Maar weet julle wat? Hulle beste was nie goed genoeg nie. Hulle beste was nog steeds lacking. Gelukkig vir hierdie ouers het hulle vriendin gehad, Maria. En Maria was die ma van Jesus en sy het met Jesus gaan praat. En Jesus Christus
die enigste een wat genoeg is. Het ingekom en hy die water in wijn verander. Hy het van een feestelijkheid, van een trouwe, iets gemaakt wat vir centuries en dekades en eeuwe nog steeds oor gepraat word. Wow! Ouers wat in een oomblik met angst geconfronteerd was, met schaamte geconfronteerd was, Jesus het ingekom en hy het verander in een feest wat vandaag nog oor gepraat word. En ek besef, en die hele geest laat my besef, maar is dit nie ons nie? Ons doen ons beste as mamas, ek weet. En jy probeer jou beste, maar telke male kom jy achter, jy is nie genoeg nie. En jy probeer vasthou aan podcasts en blogs en mense wat sê, maar jy is genoeg, jy kan het doen, you have what it takes, maar weet julle wat, dis nie die waarheid nie. Ek, jy is nie genoeg nie. Maar hy is. Jesus Christus is genoeg. En hy wil uitgenooi word om jou genoeg te wees. Hy wil uitgenooi word dat jy sê, maar Here Jesus, ek is nie genoeg nie. Kom, kom, doen u ver bo enigies wat ek eers kan aandroom in en deur my. Wees u my genoeg. Wat 'n bevrydende plek is dit om te besef, dit maak nie so hoe jy jouself opsaai. Maar jy kan dit nie doen nie, ons kan nie. En dis okay, want hy kan. Ek wil hê ons moet besef en kan celebrate in ons onvermoë om genoeg te wees. Net soos wat Paulus dit gedoen het in 2 Korintiërs. In 2 Korintiërs 12 vers 9 sê Paulus hierdie woorde. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede spog, sodat die krag van Christus voortdurend deur my kan werk. Ek is dus tevrede met my swakhede. Beledigings, ontberings, vervolging en benoudhede ter wille van Christus. Want wanneer ek swak is, juist dan is ek sterk. Is hierdie nie so encouraging vers nie? Ek het soveel bemoediging gevind in hierdie woorde van Paulus. Julle, in ons swakheid is ons sterk. We don't have to have it all together. En weet jy wat, in hierdie swakheid sien God jou. Hy weet waardeur jy gaan. Hy weet in watse fase jy op die oomblik is. Hy ken jou, weet dit. In Jesaja 40 vers 11, praat hy van die herder, van die goeie herder, wat sy skape lei. En sorg vir sy kudde. Maar hoor hierso, God sien selfs die mamas raak, dit staan hierso. Die skaap ooie met lammers versorg hy. Besef julle dat God sien mamas raak en God wil jou alles kom wees. Maar ek weet ook, God het vir my kom wees en hy wil vir jou vanoggend wees, dat hy jou wil lei as 'n mama. Maar 'n mama is 'n rol en 'n verantwoordelikheid wat hy vir jou gegee het, wat hy saam met jou wil doen. Maar is nie wie jy is nie. Jou kinders is nie jou identiteit nie. Ek moet myself herhaaldelik daaraan herinner. My kinders
is nie wie ek is nie. Wie is ek? Ek is 'n kind van God. Ek is 'n geliefde. En dit is die plek waaruit ek moet leef, as 'n geliefde dogter van God. Daar's net soveel meer vryheid. Want as ek dink ek is net 'n ma, dan beteken dit alles lê op my kinders en hoe hulle uitdraai. Maar besef julle mamas, ons kinders en hoe hulle uitdraai is net genade. Ons kan ons beste doen en dis ons verantwoordelikheid om ons beste te doen. Maar die ou einde sal God laat geskied. Ek het al gehoor, baie gehoor van mamas wat hulle alles gegee het en hulle kinders raak die pad nog steeds byster. En ek het gehoor al van kinders wat nooit ouers gehad het nie en tog in God se genade is hulle aan die brand Jesus navolgers. Dit laat my net besef. My kinders is in God se hande en as ek hulle kan wys dat my genoegheid kom nie van myself, maar dit kom van Jesus Christus in my. As ek hulle in daai dae wat ek nie meer kan nie, kan wys maar ek kan nie meer en hulle draai na die een wat kan en die een wat genoeg is. Daar's 'n baie oulike liedjie van Chris Tomlin wat ek lief. Dis 'n Engelse liedjie en dit sê you're a good, good father. It's who you are. En dan sê dit hierdie liedjie and I am loved by you and that's who I am. Ek wil vanoggend julle los met daai woorde. Ons is eerstens geliefde, beminde, aangeneeme kinders van 'n God wat ons raak sien. Mamas, wees bemoedig. Jy is nie genoeg nie. Dis okay. Want Jesus in jou is genoeg. Nooi hom net uit om jou water in wyn te kom verander. Kom staan in amazement hoe hy die dinge doen wat jy nie eers aan kan dink nie. Wees geseend. Amen. Dankie, Lekkie. Ek glo hierdie is 'n boodskap in seisoen vir elkeen van ons. En ek wil jou uitdaag, as jy 'n Christus navolger is, sal jy aanhou om Jesus uit te nooi om vir jou kom sê wie jy is en ook aan jou te kom openbaar wie hy is. En dalk is jy, kyk jy vanoggend hierdie diens aanlyn soekend. En ek bid dat jy sal aanhou soek en ek bid dat jy Jesus Christus mag vind want hy's nie ver van enige een van ons af nie. En wanneer jy hom vind, bid ek dat die woorde in jou hart sal ego dat hy is genoeg. En hy is by jou en hy is vir jou. En daarom kan ons trots wees. Daarom kan ons dankbaar wees. Ek wil afsluit met 'n gebed en dan gaan ons hierdie liedjie sing van Good Good Father. En kyk wat dit vir jou oor God sê en gaan soek hierdie week in die woord van God wie hy is. En dan gaan soek jy ook in die woord van God en in hierdie liedjie wat God oor jou sê. En vriende, dit maak nie saak wat kollegas van jou sê nie. Dit maak nie saak wat jou kinders van jou sê. Of mense wat om jou is nie. Wat saak maak is, wat sê God oor jou? In hierdie liedjie sê jy is 'n geliefde. Here Jesus, dankie. Dankie vir hierdie woorde wat die liedjie kan ego, wat ons in die woord vind, Here. Eer dat ons u geliefdes is, Here. Heer, dat U lief is vir ons, dat U self ontferm oor elkeen van ons, Heer. Heer, ek bid dat U self meer en meer sal kom openbaar in elkeen van ons lewens. Spesifiek in hierdie week wat kom, Heer. Heer, maar mag ons groei in 'n dieper verstaan van wie U is en wat U van ons sê. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen.
Good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you, it's who I am, it's who I am, it's who I am. Oh, and I've seen many searching for by you. It's who I am, it's who I am.